You told me, you told me in a ek word vandag wakker en Bishop Engelbrecht kom op my mind. Onze eerste meeting. Die weet daarvan. Hy en die ander pastoor wat saam met hom altyd geloop het was. Ek kry hulle toe. Hy sê vir my die woorde. Vra vir my as ek welkom om saam met my huisgesin aan tafel te kom sit. Hy sê vir my die woorde, ek wil nie kom breek nie. Ek wil kom sit. Daai oomblik het ek nie geweet wie hy is nie. En ek sê vir hom, Dina, manne van die Here, you are more than welcome, you can take your seat. En een ding let ek op, die orde wat hy sy huisgesin mee bestuur het. Hy staan in die kerk en Linda staan op en Linda beloop om seker toilet te gaan. En my oog vang hom in oog van Linda en ek sien Linda stop onmiddellik in haar spore. En ek sê, Heer, dat net die mense kyk, die orde so kan aanhaal. Maar julle sê, kom met ek julle, jy laat uitkom. Partykeer speel ons met die genade van God. En julle wat die saal het al gevra, Here, wat het ons dan gedoen dat die teks so ewig is op ons lewe? Ek het met een van die dogters gepraat, ek sê, julle gaan die dag swaar kry, wanneer julle maar julle oor gaan toe. Van ek sê, julle beklei onder mekaar, soos honde en katte, terwyl jou ma nog steeds in julle moeder is. Dit geld vir almal van julle wat nog ouers is. As ons moes, soos ouers praat, wat maak ons, ons trek hulle deur ons tanden. Nee, jy gaan om op die echt. Ek wil vanmorgen wil ek, ons het, hulle was hier toe ons het doodsmag afgetrek en versnij het. Wat apostel Bonhoeffer gebid het. Maar as die vader van jou is, wil ek vanmorgen elke mag, nou in my familie het ek weer een sterfte. Ek het nou net, dis ook my vriend was. En ek het verlede week, 2 weke gelede gesê, julle gaan dood by die dosyne. En julle wil nie bekeer. Die woord van die Here leer ons, hy sê dat die dood. En ek lees van die woord vraag, dood, waar is jou antwoord? En vandag vraag die Here vir ek en jy, wil julle sterwe? Terwyl julle kan leer. As ons mos gewaarsku word, dan sê ons, pas klein praat. 'n jong man sit vandag in die tronk. Onthou julle die dag toe ek die woord afgee, ek sien iemand agter 'n wiel, en ek sien hoe die diere agter hom toe gaan. Toen zijn van die mensen wat sê, sny net daai ding af. En 'n paar 2-3 maande gelede bel hy my en hy bely. Hy sê, ek is so jammer. En hy sê, ek wens ek het geluister toe u gepraat. Maar is te laat. Vir ewig te laat. Was my gebed. Ek wil in feite julle wat hier so, of julle daar so kom sny. Hierdie doodsmag af van die kinders en die familie af.
Sny die doodsmag van jou en jou familie ook af. Ek het gewonder hoekom het ek die skrif vanoggend moet ek hom bedien. Maar die Here is vertrou. Dan wil jy daar sit, wil jy net jou hand so in jou selfoon. I trust where I Lord, see, Lord, die smaak van my bediening en my preek. I trust where I can, Lord, see. No matter how the way may be, I trust where I can not see. I trust where I can not see. Dear Lord, I trust where I can not see. No matter how the way may be, I trust where I cannot see. Here ons glo. Here waar ons nie kan sien. Maar Here, soos U sê, die dood in U hand. En wat ons in die naam vra, Here, as U so getrou om het te gee. Maar ek bid die sonde van die Here, that no weapon that formed against them shall prosper. Jy sê die woord in die boek van Jesaja, jy het ons op ons name geroep. En ons is U se Here. En ek kom in die straf en ek red elke doodsangel hier uit die kerkgemeente in die naam van Jesus. En ek roep die soul van die Here dat hekke verbreke om elke mag van die dood weg te werk. Father, your word declared there is victory for me. In the blood of Christ, my Savior, there is victory. Dankie vir die oorwinning, Here. Dankie vir die huis van God. Here, die woord het ons geleer. En dit het teen julle, dat julle julle eerste liefde verloor het. As die kerk van God, bely ons, Here, dat ons keer terug. Herstel onze eerste liefde, Heer. Dat ons weer kan opstaan in oorvloed. Dat ons nie meer rondom ons kyk, die Here. Dat ons al nie op mense gevestig is, Heer. Heer, maar ons alles, Heer, ons het die liedje alles gee, kan die Here hoor. Omdat U dink aan ons, Heer. Vir die elke doodsmag oor hierdie volk verbreek, Heer. Heer, maar maak ons gehoorsaam om U te dien in gees en in waarheid. Heer, dat ons die ou lewe sal afwerp
En dat die oude lewe sal sterwe, Here. Sodat ons weer 'n nuwe teenwoordigheid, nuwe krag, nuwe deurbraak, nuwe dinge. Ek verklaar in die atmosfeer dat U maak 'n weg waar daar nie 'n weg is nie. Elke tong wat in hulle gespier is, roep ek die bloed van Jesus om alles wat die vyand toegesluit het, sluit U oop, Here. Alles mure wat hulle om hulle gebou het, breek ons met die vuur van God af. En ons eer U daarvoor. Kerk van die Here sê amen. Ek wil jy met hierdie ding toe. Gee die persoon swaai 5 land so sê ek sal leer. Come on, profiteer, ek sal leer. Oh, president, wil jullie terug wil vieren. Ik zal hier, high five. Halleluja. Ik ga net een kort gedachte hoe je lossen ga ik de dienst weer oorgeven. Ik kan mijn vrouw zo vanochtend samen boodschap gepreken. Maar dat zal hopelijk net zonnig wees. En de titel van die boodschap? Of gaan we ze los tot volgende keer? Word je anders zondag? Maar het zoals we gaan een beetje praten met jouw vonde. Ons gaan praten over jouw ziel. Ons gaan leren, ik wil niet dat we aan de raad echt voelen. Oké, we gaan dit stoppen. We gaan dit stoppen. We kunnen gewoon baan, ons gaan een beetje ten samenvat. Ik voel opgewonden voor iemand die hier bracht in die plek. Kom maar, je moet hier prijs, ik wil het afvallen. Als ik prijs heb gezegd, glory! Glory! Halleluja! Sa mata sa mga postal, liefde red mij, liefde red mij, altijd en oorals, Jesus vir mij, de Jesus vir mij, oh Jesus vir mij, oh sê altijd en oorals, Jesus vir mij, hy is vir mij. Hij is voor mij. Hij is altijd en oorlog. Als Jesus voor mij. Overheen raken, stoten raken. We hebben ze waardig tegen Jesus voor mij. Die waren eens. Heb jullie die getuige verteld? En ons is nie, ek ken dit nie. Maar ons moet wees nie. En dan? Maar God niet, maar ons was niet. En dan? Sy 7 jaren is wat? heeft ons gedragen. Ons is verloor. As ek kan iemand stuur van mijn boodschap. Dat is 2 weken geleden, 3 weken geleden. Die check-up. 2, 3 weken geleden. Door die dokter. Ik is op je hartmachine en die. Noem je eigenlijk dat ze dan goed zien. En ik weet dat die dokter kom niet zomaar aan de kamer. Of hij was nooit in de kamer, bij de kamer. Maar de George en die dokter komen en hij zei, ik ga niet te licht uit op jou weg. En ze zei, wat? Ze want is een wat?
Ek sê, ek weet nie. Al wat ek vir my voorgesê het, ek het 'n traan gevoel op my bors. En 'n week voordat ek by my neef in die hospitaal, was hy ook daar, vir Adam. En nou wie weet ons kom met een goed klein nie. Ek sê vir man, ons mense is ons nie dood van Adam van God. Wat is nou die? En hy sê vir my, dat kan nie die pijn wees wat God die ding geboest het. En onmiddellik pla ek toe vir Magriet soos ou gewoond is. En ek sê van, ek voel nou, ek is bezig om te bestuur. Ek raak lam in my hele linkerkant, van my gesig af, tot in my been. Ek sê van, ek sit, maar in die meantime sit ek in die kar. En sy begin te paniek, sy sê, jy moet los alles, Zaga hospitaal. Ek was by die hospitaal, maar nie hy by die van dink. En onmiddellik maak ek God aan hom bewus. Sy sê in jou woord, wat ek in u naam vra, sal u vir my gee. En van Willem sit so skynskoorkant by, ek is by die begrafnis en hy sit so op my en sê, Dok, jy lekker lekker nie man, iets is verkeerd. Ek sê nee, maar ek wil soker net iets eet. My suikerbloed is ook 'n bietjie hoog, so ek wil soker net iets eet. Hy sê nee, kom sit hier met my, jy sit te ver, kom sit hier, hy kry 'n stoel, sommer langs en ek vra, wat gaan dit nou maak dat ek nou hier langs en jy sê, maar ek gaan maar sit. En terwyl die prediker preek, gaan iets vir my oor. As hy enige iets vir die Here te swaar te kry. En ek wil vandag saam met jou praat oor, moenie jou waaragtige reg van jou laat ontneem. En ek wil praat saam met jou oor Noag, nadat hy van die wonderbaarlike ding, die man het wat hulle gesê het, hy is van sy kop af. Hoekom sal hy 'n groot boot bou, terwyl hy nie eens reën in die atmosfeer nie? Hoe is het moontlik dat iemand sê, dat die Here sê, hy moet al die diere by mekaar maak om in die ark in te kom? Hoe is het moontlik dat hy sy familie voorberei, dat hy sê, luister, maak julle klaar want julle moet inkom, en net die oomblik toe hulle vir hom bespotting maak, en sê, die jongens mal toe kom die Here, morsig die Here. En die Bybel sê, elke keer wanneer ek aan hierdie reënboog kyk, dan sê ek, dankie Here, dat hierdie reënboog laat my besef, u het die verbond wat u met ons gesluit het, die behou u Here. En die verbond wat hy gesluit het gesê, ek sal nooit weer, wanneer toe die ramp oor George hardloop, toe bid ons en manne by saam met mekaar, en ek bid, hulle sê van my pastoor, ek wil sê, hey, jy moet bid dat die Here net hierdie ding wat met George gebeur, hy het toe die hele ramp oor George getref het, en ek kom en sê, Here, ek kom teen hierdie ding wat u gesê het, u het gesê dan aan die woord, u sal nooit in die eie woord terugkeer nie, en ek sê, Here, ek bid in die naam van Jesus, ek herhandel jou aan jou verbond, en dat u gesê het, as hulle reënboog opstaan, en dat u Here is getrou, om George weer te red. En toe so slaap het, sê ek, hulle gaan kyk aan buite. Hulle sê, dat reën nie meer nie. Ek sê, nee, gaan kyk reg. Hulle sê, ons is eerlijk, het reën nie meer nie. En terwyl ons manne by mekaar is 'n paradies aan verpletting. Maar weet julle wat die so sit, julle geweet, hulle was voor hy gewees, dat hulle huise nog steeds gestaan. Maar ons neem het vanselfsprekend. Nee, is alright. Miskien sit die iemand wie sy banglo weggeruk is. Here, ons is uit die bleek nog 'n blanco, ek sien dit, hoekom nie, mense ons het nie betaal vir plate, en die nuwe plate kom sommer hier oor, en hulle lees sommer hier binne, sommer opgestek hier binne in die jars.
Nou, die krijg van die mensen wat zeggen ons van nou niet stil van andere mensen niet. Nou vraag je ook bij mensen wat je weet, wie niet weet. Wie ze dat als in zeggen, ja, ik heb daar een poging aangewend om voor die mensen te vragen wie ze platen het is. En dan heb ik gezegd, nee, dat weet ook. Voor ons het gevraagd. Bouwen honden ook, ene honden ook. Van mijn plaat. Maar de Heer was zo vertrouwd die was. Dat was woord toe gaan. Ja, precies zoals je oplezen. Genesis 9 vanaf vers 20. In waar ik vraag, dan geef je mij. Als ik roer, als ik zie, vraag ik mij. Zal ik verstaan. Als ik vraag, dan redt hij mij. En als ik zo vol verlangen, niet meer staan. Kan ik je één ding zeggen? Wanneer je pa je vervloeken, kan je maar wat doen. Ik heb een van mijn geestelijke ziens heb ik vervloekt. Wie is omdat hij geweten dat recht en verkeerd is. En een zaterdag voor ik op de radio moet komen, kom hij en hij valt voor me neer. Hij zei, mijn pa, het is zo jammer. Ik heb in jou ten opstand gemaakt. Ik zei van, ik heb jou naar de Heer toe geleid. Ik zei, ik heb jou, wat hij dan zegt, jou naasten geknupt. Ik zei, ik heb dit bloed van jou afgevierd. Ik zei, ik heb jou die doek aangedreven. En ik was hier met jou gevoed. En hij valt aan neer en hij houdt me binnen. Baas bij mij zal hij derde song wat spelen. Als je bij die stadium, bij die radio, ik zei, ja, ik is niet zo. Maar ik heb gewoon weten Christus. Hij zei, alles in mijn leven loopt schier. Ik zei, hij zei, ik. Al wat ik weet, ik heb het woord gesproken. En ik toen moest hij alles wat je handen gaan opzetten van nu af. Zal je gezegd wees. Hij heeft gezegd, ons gaan zien. Hij krijgt een nieuwe bakje. En 3 maanden zit hij. Schuif je die bakje af. Hij krijgt een job bij de municipaliteit. Na 3 maanden verloor hij zijn job. Hij ontmoet een dame. Na 3 maanden verloor hij die dame. En hij kreeg via een andere vrouw van een andere man. Hij heeft iets gevonden, ik wens ik iemand anders nog af en dan gaat hij langer rouwen. Na 3 maanden. Toen zei ze, ik ga terug naar mijn familie toe. Hij zei, wat is er omtrent die 3 maanden? Ik zei, wil je moet een smaak krijgen van dit wat goed is. Kijk je die van, ik zei, je heeft geweten wat die woord van God zegt. En toen ik kom, toen lag ik hem op. En ik zeg, dit is vrijgesproken van alle woorden. Maar wat zei van mij? Hij zei, pastoor van mij komt bidden. Hij zei, ik heb laat bisschop van mij komt bidden. Maar ik zei van mij, als je vloek van je pa om je gereleased, kan iedere man van God maar uit New York ook komen. Niks zal met je gebeuren. Al volgens je pa afhalen. Dus hoe het zo gevaarlijk is om die mannen van God erop te doen. En ik ga weer een kopje zitten worden. Net wanneer ik zo beginnen, laat ik hem net kwaad maken. Nee, dan ga ik lopen. Maar ik wil worden. En die volgende ding is van wat hij zegt, dan denk ik die vergeet. En dan wil je met alle respect zeggen, if you are not willing
to serve under a man of God. Remove yourself. Laat die naaldstrange geknop word. Want oral waar jy gaan, Kelly, gaan jy soos ek klink. Wacht even, hoor nie wat ek sê. As jou mond oopmaak, gaan hulle sê wat het was. Here, die jong smaak mes los. Here, die mens kan sommer sien waarvan hy kom. Here, die salom van die Here is op sy lewe. Ek sê vir die jongsman voel nou. Ek sê vir Kersiedring nou daar. Ek sê, hy kan nie dan sê wat ek sê en verwag mense aan dieselfde optreden. Because I'm carrying the anointing. En wanneer ik dag wanneer ik aftree of afzag, dan kun je ook maar zo optreden en zeggen, nee, je kunt zien mijn bloed. Vloeit je zeggen. Daar komen ze aan het bloed. Zo al gaan maak je aan de kerk ook op. Zij gaan zo zeker. En wil je niet zoals hij weer ziet, kijk je komt krijgen en tak je gaat zeggen voor je neighbors, nee no, raak van iemand aan jou, dan zeg je van, oh, ja, dan zeg je voor je vrouw, waar vandaan komt ik met dit? Van die bloedstoel. Vloei. En in fact, dat geloof dat ik kan krijgen. Kom, staan woord toe, verder. Ik heb net zo'n 15 minuten als ik klaar. Vers 20. Noach plant afvangen. Hij wat? Noach plant afvangen. Zo'n ander voor als je praat van plant. Dan praten we van iets moet daaruit komen. Het is wat, man. Ik ga nooit dat vertellen van de ceremonie wat ik geplant heb. Toen dacht ik, ergens mocht dat elke keer mijn familie wel goed sturen. Dan kom ik zo'n ceremonie te. Dat zit mij nou net buiten te sturen. Dan ik ga plak gewoon net een ceremonie daar buiten. Dan weet ik wel van, nee, hier is hij. Ik hoef je te vergeten. Maar hij is zo mee buiten. En wie niet, terwijl ik daar rondom mijn ceremonie kwam, zei mijn familie, die bomen is een beetje aan die skiefkant toe. Kom ons, leg hem zo'n beetje op. En ik probeer, kijk, ik dacht toen, moet die dan misschien zo leren. En in de ene van die dag toen ik zo zin hier, ja, een stuk onderom gezet. Die dingen we gaan doen nieuwe blaren te krijgen. En ik kom ze top, ik zeg, kijk eens, die van mij lekker lemonade. Maar als je slice, dan moet je ook maar slice. Want op wie oomlik, die zin, ik heb geleerd, mijn mama was een planter geweest. En elke keer dat ze me die, niks is mal, want die praat ze ook met die bloemen, je zegt, mooi, ik ben je planter, als ze dan naar een niks zien. En dan elke keer, dat is... Zeg van nou goed als beloven, weg is zo. En toen was je, zeg na 2 weken terugkomen als je nog hier komt dan eten. En dan zei ik kom vragen later van Caroline, hoe is het dan mogelijk dat jouw bloemen zo prachtig lijken? Zij zei, mijn kinders die ik praat met hen. Oh, president van de Heer, en ons gaan planten doorstukjes. Dan wat zij bij iemand gekregen. En toen was je om dat plan. Zij zei van mij, Dieder, ga die mooiste bloempjes. Ik zeg maar, ja, dat je dan maar net aan die grond en gooi maar net water. Zeg ja, dat is je man. Na zo'n 3 weken. Dus je komt daar ding wat ik gedacht het is doen. Kom maar zo'n bloeisel uit. Zo'n blaren. Ik zeg van, die, als een vruchtenboom. Ze zei, nee, kan niet wezen. Het is een vruchtenboom. En toen ik weer kom, dus hier komen blaren. En deze zal herkend worden aan je vrucht. Die vruchten aan je wat? Je vrucht. En terwijl ik blaren ik kom zeg van, die is een goed jawelboom. Zij komt terug en ze zegt, echt altijd gebeurd is een goed jawelboom. Ik was net bang, die gaan die planten zeg je zien. Ik weet, hij heeft meer respect voor mijn bloemen als wat die voor een boom. En terwijl ons hij boom daar plant, toen gebeuren aan het. Weet je wat wil ik vanmorgen voor jou zeggen voor ik naar die woord gaan? Maar dit is voor een stilte net. Ik heb een paar gehad. Of het nou fysisch is. En het is niet voor jou gezorgd. En was hij niet daar toen je hem nodig had. Want je kan vandaag zeggen, ik dank je. Dat jij man gebruik het om mij in die leven te brengen. Zodat ik een verschil in Adam's leven kan maken. Baie van onze paans is weggerukt. Toen ze nog baie klein was. Ik heb gedacht, terwijl ik zo in die kleintjes kijk, toen zie ik
hoe beklei hulle en hulle sê, ja, was my pa nie, is my daddy nie, is my en tot die kleinste enetjie kom en ek sê vir die ene, ek vraag, gaan jy toelaat dat hulle jou so wegstoot? Sy en achternaam toe sy begin dol te raak en sy sê vir die een, draai nou om. En toe ek later sê, nee, draai die ene nou reg om. En sy vraag, kan ek nou op jou skoot sit? En sy sê, praat erin. Ek sê, nee, jy kan my hier so sit. En sy lê my na kop so, sy sê, dankie, daddy. Ek sê, jy net te ding. Baie keer speel ons 'n rol in baie kinders en groot mense se lewens. Dat ons eers weet wat se waarde ons van hy persoon is. Ek het verlede week gesê, wil jy vir my kom sê, wat 'n goeie pa is ek daar in hy kus lê? Wil jy dan vir my sê, wie, as jy hier gewees het, sou ons nou anders die ding gedoen het. Maar terwyl die persoon nog leef, kom ons gee die blok. Vandag net gewoon. Wij gaan die ik ga die boodschap change. Gaan gewoon vanaf van mij naar Marcus 5 vers 25 toe. Ik wil gewoon die nog change. Ik wil hem change. Maar ik wil het niet denk gewoon niet aan mijn oomlik. Waar je zo gewezen. Als het niet voor die jaar was. Als je daar. Marcus 5 vers 25. Daar was ook een vrouw wat al 12 jaar lang aan de bloedvloeiing geleden heeft. Hoeveel? Daar was ook een vrouw wat al 12 jaar lang aan de bloedvloeiing geleden heeft. Ons allemaal wat hier is, wat een vrouw is, weet hoeveel pijn bloed veroorzaakt. Ons allemaal wat hier zo zit, of je nou jong is of groot is en oud is, weet wat 'n proses 'n vrou moet deurmaak. Ek het gehoor by die kers toe hy begin sê, ons dank die Here vir 'n moeder wat ma en pa moet wees. Jy sien wanneer jy op hy punt kom waar jy daai rol begin te instap. En ek sê baie keer vir die jong meisies, wees versigtig wie julle toelaat om julle te klim. Ja, wat julle te doen. Wie is versigtig? Kom ons praat hier dan soos Wie is eers. versigtig? Wie is net versigtig? Want hy is net mooi voordat hy swanger is. En voordat jy regeer het, Ek het vir my suster gesê, die ou sê wat haarself doodgemaak het, so sê ek vir haar, hy is so beheers met die jong, wat wel known is in die plaas, maar hierdie jong aan die einde van die dag, is hy net 'n jong van een vrou nie, en die dag toe ek daar kom, toe sê ek vir my, Boeta, wie is dit hier van die Here was hy? hy kom met karre na nou toe en hy sê sy suster hulle se karre want hy wil kom breek. Sulke En ek het dit genoem, ja. dan so skoon, En sodra hy geklim het, dan maar die mannetjie weg. vind jy uit dit was nie sy. Hy jy sien in die swang, dat daar nie meer chocolates aan nie. Wanneer jy in die lyf is, Net vrugte, kom. net vrugte, Hy is altyd besig. net vrugte. Sy phone, as op die oomblik af in jou weer kom kry, dan loop hy met 'n ander trektor of wie verby jou. Nee, ek was daarmee so nie meer. En dan sê nog vir jou, ek het gesê van die begin af, die ding gaan nie werk nie. Wat lyk so Kaliano se tegen jou? Kom wat wil, jy gaan my nie los nie. Ek sla jou wragtig met 'n handel, die Here weet dit. Jy is van my word jy gelos nie, die Here weet dit. En sê, maak ons, kyk jy worry, jy kan sien, hy kan wat sy my sê aanvat. As jy ook kan sien, jy sê, wie langs sy sê, ek laat my nie los nie. Eina, Hoekom vertel ek die ding op Vadersdag? Eina. Want julle het 'n Vaderdag boodskap gesoek. Maar die eerste wat ons maak, eina. bepaal aan die einde van die dag hoe ons lewe af. Dan kry jy die tweede een. Hy vat die mannetjie net omdat die manne werk. Ja, En wat gebeur? Dan maak die man met jou net wat hy wil. Want hy weet, hy is afhankelijk van hom.
En aan die einde van die dag, dan sien jy dat die meisies verloor hulle waarde. Maak hulle nie meer reg nie. Want sodra hulle reg maak, dan vra hulle op. Waar nog een ding? Vir wie maak jy jou reg? Van wie maak jy jou? Ja? Ja, maar jy sê, My kyk vraag een is baie nie. beter lyk as wat jy nou is. Kijk, iemand moet dit vir jou sê. Kyk een baie mooier lyk as wat jy nou lyk. Maar nou, aan die einde van die dag is ons so bang om naar onszelf te kijken. Zo haar kan ook skip. Wat weet jy dit geworden? Sy is 23. Sy ek soos 'n auntie wat jy nie sien wat as is. Is so waar. Is so waar. Is so waar. Sy trek vragtig grootmens klere aan net sodat jy nie skaam. Daar is mense, kyk, daar is winkels wat spesialiseer in dit wat jy moet dra. Maar dan sê jy nie, dis niks te doen met die God en die kom en vertel jy nou al. Die Bijbel sê jy moet tamelijk bekleed wees. Ja, jy moet tamelijk bekleed wees, want vragtig, daar is bokke wat beter lyk as hy. Ja. Kom. Ja. Ons praat van die goed wat jou nou net hier kan kom. Die Bijbel sê die vrou het in 12 jaar dit gewoon dat jy moet wakker word. Die Here die was. Sê dan kan jy gewoon in jou kop so 2 skitte gee. Net so 2 skitte. Hulle kan nog so skit. Sy kan nog vir jou sê, wag, kom ons gee nou. Noem nie die ding aan die streek. Die kan het. Maar aan die einde van die dag. Hy moes geknip. Die was, ek het niks nie wakker nie. Maar eindelijk wat ik probeer is, ze kan jou recht maken. Ja. Oh, ben hij van je hoofd dit is. Ja, kloek aan haar broek, knip maken. Je kan hier die kamer aandrukken. Maar die heren weer met dit, het gaat lelijk boeien. Hierna, bro. En hij heel concreet, hij die dracht ook hier. Het lijkt op deze opveilig gesneden, want die doek heeft alles afgevreed en rondom. Hij heeft een raam gemaakt. Uit de raam. Maak jou op je positie waar die Heer je wil. Want die Bijbel hier ons zegt, vrouw, let op jezelf. Ik preek die kleren niet, maar die Heer weer net moet voor jou zeggen, hij zal moet beter doen. Maar voor 12 jaar die vrouw aan die issue gehad. Maar aan het einde van die dag, geliefdes en heren, kom eens wees met jullie. Kom eens wees met jullie. Sê Here. En sy is gebore met Maar sy wil net nie weet nie. iemand het nie nodig om jou waarde in sy aan te raak. Of jy te sê, net omdat jy op hierdie oomblik so 'n fout gemaak het, voel jy jou waarde aan meer. Nee. Dit gewoon, ek kan nog toe sê vir die Here, "Ag pastoor, wat gaan dan word van my die 10 vir jare? Wat gaan van my word as die man uitstap?" Ek sê dan stap die Here in en wanneer die Here aanstap, dan maak hy nie foute nie. Ek sê die Here trek jou dan aan, die Here gee jou werk, die Here maak toe dat jy elke dag kan leef. Maar wat jy wil is, dis hoekom ek hulle noem trekterwiele. Jo. Kan jy jou een sê van 'n trekterwiel? Hy is vervangbaar. Daai ding loop waar gewone kar nie Jy kan kan loop. loop nie. En dis hoekom baie jy sal so hard van al die seer kry dat jy opgegee het en hulle sê, "Ag, ek moet maar net so wees. Ek moet maar net so leef." Dus toe die jong kinders kyk ook aan die groot mense. Jy wag daar nog 13 is aan sê, "Jong man, nie ons moet huis van haar." Jy. Net aan eigenlijk my aan. As jy ouer met jou praat, die eerste ding is, "Hey, ek wil eers van jou praat." Wat toch ek sê? Is jy honger? Bepaal waartoe jy met jou lewe wil gaan. Dis ja. Al sê mense vir jou, jy's 'n mislukking, jy's 'n gemos. Kyk waar sit ek vandag.
Als je mensen van je gaat zien waar toen je gaat komen. Ik wil je naartoe vloek, twee anties elkaar. Toen zei die antie van die ene antie. Ze gaat zien, jou kunt gaan nergens in je leven komen. En die andere antie schreeuwt terug. Ze zei, luister iets, hey, denk dan, wij kunnen gaan nergens zien. Wij kunnen zelf klaar aan de universiteit. Hoe komt dan die? Zij denken dat wij kunnen zwanger. Dat is ook ons in de geheim gehouden. Om voor jullie niet te zien waar toen onze kinders gaan niet. Want jullie is afgunstig, even op kinders zo. Ze heeft gezegd, niks van om mij goed in die gewerkt. Want als je niet geweet waar ze is die. En die dat ik rap opgewonden terwijl die antie ik nog nooit zo opgewonden geraakt voor een geschilder nie. Maar je rek opgewonden voor die twee. En ik zei, antie vertel haar nog. En de andere opponent vraagt voor mij, ik zei, dat niet pas. Ik zei, jij wil andere mensen dood man. Het even slim mensen geloof. Om mijn antie zei, ze zei in fact, mijn kind gaat ook niet terugkomen met een certificaat wat zo staat. Zij vraagt wat het is. Wat jou zo hartig maakt tegenover mij. En zij zei, ik zie hoe boos jij. Ik zie dat jouw man terugkomt en jullie gaan shopping en zie ik dat de trekglad achter hem toe. Want als gevolg van die kar is zo geleid en je hangglad. Maar je aan ons winkel toe gaan is net een paar goedjes. Dan wonder ik, wat heeft jij wat ik heet. En die vrouw zei van, ik ga niet met je handen, met mijn rok hier onder mijn onderkleren. Ze zei, nee. Ik zei, ja, vertel haar. Ik zei, doe niet dat hij. Want hij zal jullie zo. En zij vraagt, hoe is die strijd tussen ik en die plaatsgevonden? Zij zei, gestaan ze groceries. Het mij een beetje kwaad gaat. Jo, Ik praat van de 12. En weet je, ze zei, ik is zo'n wonderlijke mens. En in feite, ik heb die klomp groceries. Als je van mijzelf weet, ik heb het voor jou ook gekomen. Ze zei, kom kijken mij voor eens. Het staan daar. Ik heb net gevraagd voor de rechte tijd om het voor jou oor te nemen. Want jij was niet bij de huisie. Ik heb elke keer over je heen gekeken of jij daar is. En dus kon je zien toen je mij gevangen hebt. En toen ik zo opgewonnen toen draai ik terug. Toen vraagt hij van mij, hoekom kijk ik dus zo? Die bars, zij zei, alle heeft mij gevloekt. Stuur je kennis. Dat alleen je goed net dit meisje kan vangen. Zij moet denken die vijandskamer. Of om te zeggen, luister hier. En één ding, hou op je vijand vloek, man. Nee. Embrace hem. Breng hem aan. Breng je binnenkamer aan. En zeg van, ik ga jou niet mijn secrets vertellen, maar ik ga voor jou vertellen hoe ik mijn secrets uitgevoerd. Ja, ik zeg dat even op jou. Ze zei, nee. Als ik niet doe, die bakkleren zo erg geraakt. Ik zei, auntie, voordat je iemand judge, hierom ken. En ze zei, ja, ik heb iets doen. Alle groceries weg. En ze zei, ik heb iets vergeten. En ze breng je halve schaap. Chops. Ik zei, vanavond gaat je breiden net die. Je kinderen gaan je vlees opvreten en zien, die gaan niks aan van krijgen. Ze zei, kom toch vanavond om aan je stukje vlees op. Die was, wie wat gebeurt toen? En die twee, we gaan close friends te gaan. Wie wat gebeurt achterna? En ze zei die woorden van, jouw God is mijn God. Die vrouw, van de close is gekomen dus bij die Heer. Die andere vrouw was een alcoholist. En dan krijg je nodig leeg voorbij haar. Die vrouw had het je op van. Ze zei, ga naar de huis van de Heer toe wachten, want ze vragen is die pastoor. Die komen zien, ik is kerkelijk aangetreden. Ze zei dat groceries gemaakt. stop het niet. Ze zei, toen ik zo aangegaan was aan niks meer eens. Niks. Wie wat ze zei? Ze zei, maar toen ga ik en ik ga bid. Ik zei, mama, ik heb bid, toen zeg ik, Heer, zoals zij die groceries daar aanpak, laat ik mijn groceries ook zo aan mijn kasten aanpak. En weet je, ik vader twee vriendinnen, bij je rouwdienst. Vader, vind jullie niet alsjeblieft voor mij bij. En ik maak het toe. Ons praat van die mensen niet, die mensen wat voor jou iets goed aan praten en moraal.
Ons praat nie van die mense nie, ek het iemand nou daar gehoor, toe sê die persoon, hy was so vergeet so gauw, toe mense, ek het my laaste om gegee, ek sê van nou af, soek ek niks meer van jou nie. So as jy omkyk, toe kan jy sê, binnen my gesit is. Ek sê, wat jy dit nooit gegee met die rechte hart. Net een keer daarna, toe belei sy. Sy sê, eindelijk is dit wat my opgemaak het. Ek sê die Bybel leer ons, laat jou nie mislei van enige klein jaklatsie nie. Maar staan firm, wat sê woord in Afrikaans? Staan vastig. Op die platte van jou voet. Gaan we verder? Nee, ek wil net, jy moet skrif toe die eigen gedeelte wat sy vraag, wat Jesus vraag, weet my aan. Skrif toe dan. Ek gaan my Bybel toe maak. Is my notas, ek gaan niks aan die projectie, ek sê is my Bybel toe. Sy het van Jesus gehoor. Ja. Jesus het ook self onmiddellik geweet dat daar van hom krag uitgegaan het. Hy het hom aan die gedrang omgedraai en gevra, wie het my klere geraak? Wie het my aangeraak? Wie het my klere geraak? En gaan verder. Sy disciples het hom geantwoord, u sien tog dat die mense van alle kante af teen u druk. Of het jy geweet, tussen die hele skare, het God een persoon wat jou naam op het hy die ability gegee om geseën te word. Ek gee nie om in wat se skare jy is nie. As jy die Here aangeraak het, en jy sien die Here seën die een voor jou, moet jy nie opgee nie. Want die Here is in jou omgewing om vir jou ook te seën. Ek weet nie met wie ek praat nie, maar ek wil vanmorgen vir iemand sê, it doesn't matter how long you wait. Ek wil vir jou sê, die Bybel sê 12 jaar het sy gewag, maar toe sy in sy teenwoordigheid kom, toe raak sy aan. En sy sê, Here, asseblief, remember me. Die Bybel sê, toe Jesus vra met my aangeraak, het sy weggekruip. Wie hoekom? Want sy weet sy sal gestenig word. Sy weet sy sal doodgemaak word. Wat jy geweet, in jou donkerte, is daar 'n lig wat die Here ingesteek het, sodat jy weer kan lewe. Laat hom toe om jou deur te kom. Laat hom toe om jou aan te raak. Because you need to say, tot hier toe, het die Here my gedra. 'n paar jaar gelede sê ek, vir 3 jong mense hierdie ding, kan ek jou vertrou? Maar is weer vraag. Ek vraag vir hulle, kan ek julle vertrou? Om julle secret te vertel. Maar dat julle met die secret graf toe sal gaan. En allemaal gaan sê, ja. Is nog eens 'n maand nie. Toe breek die eerste een. Die verbond wat daar was. Tweede maand. En weet die enigste ding wat ons kan sê is, sorry. Maar jy geweet. Wanneer daar 'n verbond, kom ons praat gewoon, wat het met Jefta gebeur? Jefta maak 'n gelofte aan God. Hy sê, ek sal my enigste dogter vir jou prys gee. Die Here gebruik 'n bastard child om 'n oorlog te gaan voer. En let my laat verstaan, luister jy, as het baie keer hierdie sportgronde tyd is, en ons gaan om daar te gaan hardloop, was haar nie mama wat geskree het, 'n papa wat geskree het. Dis hoekom baie kinders voel, hulle gaan nie hulle beste gee nie. Hulle hardloop net om die atletiek voorbij te kry. Ek sien eendag gesien by die atletiek, en ek sien daar is 'n jong mannetjie wat agter hardloop. Ek staan hier langs die kant waar die lyn is, en dat is niemand wat vir hom skree nie. Maar hy hardloop maar net omdat hy moet hardloop.
Ek sê puta, kasi puta, groei. Ek gesien en ek kom kyk my so hier dan sê, ek sê puta, het gaan nou fees, kom. Dit op my bene kom en hy net begin op te lig. En hy begin te smile op sy gesig te kry. Ek sê dit gaan nou wees as hier agter. Ek sê dis nou, hardop puta, hardop. En die mense sê voor my en hardop saam. Weet julle wie kom eerste? Daai jongen. Dat jy agter was. En die manier vraag van my, as jy sê pa, ek sê van vandag af. En ek tel hom so op, ek sit hom op my skouer. En ek lig hom op, ek sê, jy het gemaakt, Boeta, high five. En hy gee my high five. Hy is so opgewonde. Dan praat hy my sak, ek haal het nie laat en ek gee hom vir hom. Ek sê, jy het goed gedoen, dit is jou prys. Maar die mense wat saam met my gekom het, hulle vraag, wie is daai? Sê ek weet nie. Die raak ook dan nie saam met die man asof die klonkie asof jy hom ken. Ek sê, die iemand het nodig gehad om hom aan te motiveer. Betekent dat jy ook so iemand nodig. Maar omdat jy so uitsoekerig is, dus kom ons op baie gauw opgee. En weet jy, elke keer as het atletiek is, en ek is by Christens Hoop, en ek het het my werk gemaakt om elke keer te gaan. Net om hom te motiveer. En ek zwaar vir my sê, gaan jou werk bring vanmiddag, hy wys my waar jy bly. En toe ek haar kom, sit sy ma en sy pa buite. Ek sê, kyk jy, hy het weer gewerk. Die ma sê, die klonk en niks recht doen nie. Ek sê, dis waar jy verkeerd was. Hy het net 'n motivering nodig gehad om hom in te hups, om het te kan doen. Dit is wat ons elke keer nodig het. Ek klop op die skouer en sê, dis sal jy het goed gedoen. Denk jy, dat is een klein dingetjies wat ons dan wat die tel het, wat vir ons maak. Maar terwyl jy nog anders het, waarderen. Jy sê toe ek, die jong mannetjie, hy so was wat hy so, hy vraag vir my, oom, kan ek maar voorsit? Ek sê enige tyd, Boeta, kom sit voor. En hy draai die ruit af. En sy kop is weer die ruit uit. Hy skree uit met 'n sarde stem, ek het het gemaak! Ek het het gemaak! Hulle van, wie is daai klomp? Ek sê, don't worry. Hy het net iemand gesoek, wat hom geoost het. En ek is daar, terwyl ek hom afgegee by sy ma en sy pa, vraag, kan ek 'n gebed in jou luister? Want die Here sê, het redding vir die is vandag. En ek bid hierdie gebed. Here, red hulle lewens. Hulle dien vandag. Elke keer as hy klomp in aan sy pakkerie en ek kom aan die pult op, hy skree, Daddy Tony! Hy sê, asse, high five. Hy sê, ek sal dit nooit vergeet, wat jy vir my gedoen het. En vandag, is klaar met skool. Hy werk 'n goeie job. Hy sê nooit dat gaan vertel ek vir my kollegas wat het hy vir my gedoen. Hy sê, and let no one forget the past. Somebody will mention your name to the king. Op wat tyd het hy ook seker my naam genoem by die koning. En hy sê, Here, ek het die geld. Maar ek dank jy vir die rol wat hy in my lewe gespeel het. En die Here sien jy. Amen.